Wat sê Christian? Ek sê Marie se kers is vry. O, waar is hy nou? Hy staan maar net af daar. Ja. Okay, maar hoor so terwyl ons nou 'n boodskap vir Brent en vir Marie. Kom. Boodskap hier vir Brent en Marie. Wag net eens aan, né? Okay. Wat sê jy? Wat het jy gesê? Wat jy gesê van hulle? Wat sal sê? Sê dit. Ons het die World Cup gewen. Wat sê jy? Gesêde kers is vir Rie en Brent. Ek hoop julle geniet die dag. Okay, great. Piet, het jy boodskapie daar vir jou kinders? Ja, vir my kinders in New Zealand. Ja. Geniet jouself. En ons is baie lief vir jou. Mooi. Yes. Kom terug so gauw as jy kan. Vader Kers, jy is te sê vir ek sien Vader Kers en om dit net reg te kry, is die 11 van Vader Kers. Hoop jy het 'n goeie dag en jy geniet dit en is geseënd en ons hou. En me lyk my Vader Kers is donder jou lekker rond. Hy doen ja. Staan net daar, jy het nou gemis. Staan. Boodskapie vir Marie en vir Brent. Boodskap is nummer 1. Oh, jelle. Het zou lekker geweest zijn om Marie te oor giggel en Brent te oor. Maar ons weet, jylle is gelukkig van haar kant en ons mis jylle. En luister allemaal, ons het gesê, ons gaan volgende jaar hierdie tyd Phuket toe. Om hulle te sien. Is dat so? Ja, so. Wat is het? Zo kijk wat ons kan doen, Marie. Lekker. Happy Merry Christmas. Daar is hij. Kom eens. Boodskap is van Marie en van Brent. Marie, mijn liefste te zien. Ik mis jou, want niemand is duidelijk zo opgeworden over elkaar zoals ik en jij. Dus maar is duidelijk niet, ja. Dus maar moeilijk, maar moeilijk waar ik dwing hulle allemaal om te wachten tot ik kijk hoe mogelijk. Ik kan niet. Oké. Okay. Het is los.